Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons is hier in Johannes 16 besig. Ons trek by vers 5. Kom ons lees hom saam. Hy sê, maar ek is op pad weg na my vader toe, wat my gestuur het. En so waar, nie een van julle vra eens, waarheen gaan u nie? Nou, wat hieruit kom, ons het gister oor gepraat, Jesus wat sê, ek gaan na die vader toe, en julle gaan nou die werk moet doen, en mense gaan julle vervolg, en Jesus praat, hy praat oor die toekoms, hy praat oor roeping, hy praat oor die doel, hy praat oor sy sterf, sy opstanding, groot goed. En hy sê, en julle vra nie eers een want toe ek gaan nie. Jy sien wat Jesus hier vir ons iets wys en leer, en wat ek dink hy nou vir jou vra is, wat is die goed waaroor jy besorg is, waaraan dink jy oggend, middag en aand? Dalk is jy op heeltemal verkeerde speelveld as waar Jesus is. Jesus praat oor jou bure wat dalk hel toe gaan, hy praat oor mense by die skool wat sonder kos en klere is, hy praat oor 'n land wat brand, hy praat oor chaos. En jy is op heeltemal aan 'n wicket. Jy gaan aan oor 'n heeltemal ander klomp ander goed. Hierdie woorde is Jesus vra, "Waaroor praat jy?" Ek vra jou, jy vra nie eers wat gaan aan in die hemel nie, jy vra nie eers wat is my doel op aarde nie, jy vra nie eers wat moet jy doen vir my koninkryk nie. Ek dink hierdie vraagie moet ons dieper vat, nie, elkeen van ons. Is ek besig met die goed waarmee Jesus besig is? Is ek op dieselfde gedagtelyn as Jesus? Is ek ingestem op Jesus? Of is ek ingestem op my eie lewe? Net my eie way and go en daar gaan ons. Kom ons wees eerlik, kom ons vra die vraag. Here, is ek nie op dieselfde golflyn? Luister ek vir die hemel, luister ek vir my roeping wat ek moet doen hier op aarde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hierdie is regtig uitdagend, want ons word so maklik vasgevang in ons eie klein wêreltjies. Ons kinders, ons skool, ons routines, ons werk, ons day-to-days. Here, en dalk is die hemele besig om iets te skree vir ons en ons hoor dit. Here, help ons vandag om weer sensitief te wees, om die regte vrae te vra oor wat aangaan, wat ons moet doen, wat my bydra is. Dankie daarvoor, dankie dat u ons coach en leer daarin, is ons gebed vandag, in Jesus naam. Amen. En onthou, môre ons eredienste, TV, streaming, Facebook, al hierdie mediums, jy kan dit saam met ons volg. Goed gaan, sien jou weer.